So you go and so you know just that I call my movie straight. We just more short clips near and Kobanji Munyamazan and just name your pollution near and Yakuni. Yeah, that's it. Yeah. Ja, so, so, so. Ja, ek het gesê, het ek 'n paar foto's dan gestuur of nog iets? Ek gesê, hy sal my het nog nie. Ok. So, hy het nou nog nie, maar ons moet ook dink, dis ek so jong, weet jy wat? Ek hoor hoe jy sê, ek sal bietjie dink oor die story. Toe sê hy vir my, thank you.
Thank you.
Mm-hmm.